susters, hartlik welkom in die huis van die Here. Ons het besoeker op wat hier by ons op vanmôre, besoekers ook, voor hartlike woord van welkom met die van Norwa. Mense is nou al deel van ons al, elke Sondag hier, so ons verwelkom hulle nie as besoekers nie. En dan ons klank, of ons is nou nie ons orgelis, ons is nou die woordemeester vanmôre ook, baie dankie. Waarom? Jy vir ons uithelp vanmôre, waardeer dit. Enkele afkondigings namens die kerkraad, onder lief en leed, ons nog steeds op vir Tannie Marieke Berg, Gerry Visser, wat beide met kanker gediagnoseer is. Ons bid ook nog vir Christo Hatte, die hartkwale het, sukkel met die gesondheid, Tannie Hannetjie van der Lid, die rugprobleem en die voetprobleem, wat daar 'n week gesien. Sy sê sy wil terugkom kerk toe, maar sy is amper daar so. Binne die volgende paar weke sal sy weer hier wees. En dan het ons ook gehoor van Annelies Eis. Sy het die week gaan toets vir dog sy dalk die COVID-19, maar gelukkig toe nou nie. Maar sy is wel baie siek en ons vra ook voorbidding vir haar. Verjaarsdag hierdie week, die 6de is natuurlijk Borman en Bianca Jansen van Rensburg en die 9de Christo Eis, een van hulle is hier vanmôre in die vroeë diens nie. Hulle afwesigheid sê ons vir hulle baie hartlik geluk en wens hulle 'n mooi en geseënde lewensjaar toe. Bybelstudie gaan steeds aan, is Dinsdae aande om 6:00 en om aan te skakel, jy kan my kontak as jy wil. Verbondsonderrig is nou skoolvakansie, so daar is nou 'n bietjie aftyd vir die kinders by die verbondsonderrig in die kalender, kom ons sê, die kalender voor COVID-19 sê daar moes nou skoolvakansie gewees het, so ons gee dit maar so 'n bietjie af met die VBO, sorg maar dat tussen dit dan tot op les 18 op datum is asseblief. Volksop 2000, dan die Nancy, ek neem aan die versending is die week weg. Hierdie week. So daar's nog geleentheid. So die wat iets wil saamstuur, asseblief kontak vir Tannie Nancy en dan kan ons dit ook saam wegstuur. Dan die nuwe boodskappers het gekom. So as jy agter uitloop daar op die boekrakkie, lê die nuwe boodskappers, vat asseblief vir elkeen 'n boodskapper en 'n jeugboodskapper. En dit is nou dit vir die afkondigings van môre. Ons gaan so 'n bietjie lekker saam sing. Ons het 'n paar nuwe liedere hier by ons. Wat nou dat ons 'n ongelus het wat vir ons kan begelei, kan ons ook die ou Halleluja liedere 'n bietjie nader trek. Ons het al eintlik 'n geruime tyd terug op die ouderlingraadsvergadering het goedgekeur om in die voorsang ook gebruik te maak van die Halleluja liedere. En dan gaan ons vanmôre dan so 2 of 3 van hulle saam sing. Gesien dit is baie mooi liedere en dankie vir Paul, ons het moeite op. Ek het nie die Halleluja liedere, so hy moet nou al die goed vir my aanstuur en voorberei en oefen en al so baie dankie. Intussen het hy nog gister verhuis ook, so dit was dol geweest. Baie dankie vir jou goedheid, Paul. Kom ons begin, ons sing saam Halleluja lied 144, ons sing daar die eerste en die tweede vers, en bly sommer net so sit vir die voorsang.
Dan ook Halleluja 3 en 4. Ons gaan daar al 3 die verse saam sing. Halleluja 2:8-6, die eerste en die vierde vers. Seker van die ouer garde sou van hierdie liedere nog goed kan onthou. Ek weet nie, die jonger garde ook so 'n bietjie daarmee naaste ken ons vandag. Die eerste wysie. Maar dit is ook goed, ons sal nou weer die volgende paar weke so 'n bietjie van hierdie liedere oefen. Dit bly natuurlik in die voorsang. Ons bly steeds by ons psalm en gesangboek tydens die erediens. Kom ons sing dan saam as wydingslied staande, Psalm 23 vers 1. En daarna begin ons met die erediens. Thank
hulp is van die Here, wat die hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid, en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met 'n lofpsalm, Psalm 100. Ons sing daar saam die eerste en die 4de vers. Sonde is, dat daar vryspraak is en dat ons in sy genade lief. Spreuke 28 vers 13 sê, hy wat die oortreding bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat het bely dat hy skuldig is, voor God, sê, die sal barmhartigheid vind. Kom ons bely dan ons geloof as vrygespreek is, deur die bloed van Jesus Christus. Ons doen dit saam met die kerk van alle eeue, doen dit met die woorde van die 12 artikels, ons sê dit hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde,
en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het in die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en in ewige lewe. Amen. Begin vanmôre by Openbaring 13, eintlik die laaste vers van Openbaring 12 vers 18, en dan lees ons tot by Openbaring 13 vers 10. Voordat ons saam lees uit die woord van die Here, wil ons buig ons hoofde en bid ons saam. Here, ons Here, hoe wonderlik is dit vir ons om vanmôre in U teenwoordigheid, in U huis, saam met medegelowiges bymekaar te kom. Dit ten spyte van die siekte en die pes wat daar is. Dat Satan ons weghou van U woord en van U huis, van U kerk, dit is vir ons baie duidelik. Dit is waaroor U ons ook waarsku in die dele van Openbaring. Maar dankie dat U so in ons hart bewerk het, dat U kinders sal luister, sal hoor, en sal glo, en sal vertrou op U alleen. Daarom dankie dat U weer ook getrou was, om ook ons hier by mekaar te bring, en ons te behoed en bewaar. Here, dit gaan ons verstand te bowe om te dink, U wat die Almagtige is, U wat die skepper van hemel en aarde is, wat so heilig is, dat geen sonde voor U kan standhou. Dat U ons nader trek, nie op grond van wat ons doen of verdien nie, maar alleen deur U genade, deur U Seun Jesus Christus se sterf aan 'n kruis. Ons kan nie anders as om U te loof en te prys. Ons kan nie anders as om U lof te besing. U dankbid. En dit wil ons dan ook met alle opregtigheid doen vanmôre. Aan U die lof en die eer en die heerlikheid. Here, ons dank U dat ons as gemeente steeds hier staande kan bly, dat U vir ons die middele gee, dat U ons lei deur die Gees en deur U woord. En ons gebed is dat U ons ook hier sal onderrig en ons sal uitstuur en ons sal werk deur die Gees, deur die woord, om ook te gaan verkondig daar buite. Gebruik ons as instrumente in U hand. Here, ons bid vir die wat siek is, ons bid vir die wat worstel met beproewinge. Daar is baie wat in finansiële krisis is, nie net in ons eie dorp en ons land nie, maar reg oor die wêreld.
die wêreld word daar ook deur hierdie virus skade gemaak in die kerke, onder die gelowiges. Ons bid vir hulle ook. Ons bid dat U ook ons sal sterk in die tyd, sodat ander sal sien hoe ons optree. En so ook mense nader trek aan U liefde en barmhartigheid en genade. Waar ons vanmôre aangaan in hierdie reeks oor Openbaring, vra ons vir wysheid en insig, dat U deur die Gees ons harte en ons verstande sal verlig. Here, dat U tot elkeen van ons harte sal spreek. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ek glo die meeste van u was hier gewees, ek glo het daar die videoetjies gekyk oor die vorige rondes. Ek wil net so vir u net 'n breë prentjie gee weer, want dit help tog met die verstaan so 'n bietjie makliker te maak. Ons het die laaste 2 weke nou gekyk na Openbaring 12 en ons het te doen gekry met die draak, die ou duiwel, die ou slang, soos dit in vers 9 gestaan. Nou gaan ons lees van die dier uit die see. En volgende week, as die Here wil, die dier uit die aarde. So hier's 3 diere. Wat jy moet raak sien is dat die Satan is 'n naaper. Hy naap God. Hy probeer soos God wees. En ons weet God is drie-enig, een wese, 3 persone, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Nou die Satan is nie drie-enig. Hy is nie een wese met 3 dele nie, 3 persone. Hy het 3 afsonderlike afdelings, dis hoe hy werk. Dis die draak, dis wat ons nou gekyk het in hoofstuk 12. Dan is die tweede afdeling is die anti-kris en die laaste een is die valse profeet. Dit is waar ons nou gaan uitkom by die volgende 2 weke. So die draak is naap God die Vader, die anti-kris naap Christus, net eerder gestel oor anti teenoor Christus, en dan die valse profeet is die naaper van die Heilige Gees. So, kry die trek, ja, so dit ook hierdie 3 dele, ons is dan by die tweede deel, ons is klaar met die draak, nou kom ons vanmôre by die dier uit die see. En as ons daarvan, hoofstuk 12, die laaste versie sê, en ek het op die sand van die see gaan staan, en ek het 'n dier uit die see sien opkom, met 7 koppe en 10 horings, en op sy horings 10 krone, en op sy koppe 'n naam van Gods lastering. En die dier wat ek gesien het, was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die bek van 'n leeu. En die draak het hom sy krag gegee, en sy troon en groot mag. En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelik gewond was, en sy dodelike wond is genees. En die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. En hulle het die draak aanbid, wat die dier mag gegee het, en die dier aanbid, en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? En 'n mond is aan hom gegee, wat groot woorde en godslasteringe uitspreek, en aan hom is mag gegee, om dit 42 maande lank te doen. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel, en die wat in die hemel woon te laster. Dit is ook aan hom gegee, om oorlog te voer teen die heiliges, en hulle te oorwin. En aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is geskrywe is nie. As iemand 'n oor het, laat hom hoor. As iemand krygsgevangenes maak, gaan hy in krygsgevangenskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die lydsaamheid en die geloof van die heiliges. Tot sover uit die woord van die Here. Salig is ons as die woord van die Here hoor en dit ook in ons harte bewaar. So raai jy maar aan as jy kan, los maar die Bybel by jy oop. Ons gaan ook so 'n bietjie rondblaai in Openbaring, so hier en daar op 'n ander verse kyk. Ons het nou 2 weke stil gestaan by Openbaring 12. Ons het gesien wat daar gebeur het. Dit was die grondlegging. Ons sien wat is die rede hoekom die Satan so woedend is? Wat het gebeur? Hy probeer om hierdie kerk, die vrou dood te maak. Hy kon dit nie reg kry in die Ou Testament nie. Toe
probeer hy die kind doodmaak, Jesus Christus, hy probeer om te keer dat hy nie gebore word, of dat hy nie uiteindelik 'n verlosser word nie. Hy kon dit nie regkry nie, en toe Jesus opvaar na die hemel toe vind die groot slag plaas, waar hy met die Satan in die hemel uitgeskop is, en nou het hy nie meer toegang tot die hemel. En dis waar die woede vandaan. So hoofstuk 12 gee vir ons die agtergrond, wat het gebeur. Hoofstuk 13 gaan nou verder, en sê vir ons, wat lê nou in die toekoms? Hoe gaan dit nou werk? So die tydperk wat ons nou in beweeg, is die tydperk van die hemelvaart tot en met die wederkoms. Dis die tyd wat hier vir ons beskryf word. En hier word vir ons gesê, wat moet ons voorkyk? Wat gaan die Satan doen? Hoe gaan hy werk? Wat se punte is daar wat ons kan verwag in die toekoms? Maar hier moet ek dit baie duidelik stel, en dit is baie belangrik. Ons kan nooit net is gelyk aan tekens trek en sê, hier's Openbaring, is gelyk aan, hier's presies ons tyd. Mens moet altyd onthou, dat Openbaring in die eerste plek geskryf is vir die mense van daardie tyd. Dit was vir hulle 'n troostboek, maar ook vir ons. En dis vir ons 'n troos, want ons sien mos hoe die geskiedenis homself herhaal, so dieselfde goed, dieselfde beginsels, gaan ook by ons uitkom. Maar ons moet baie versigtig wees, en ons sê, o ja, daai dier is daai ou, en daai een, en daai een, en dis wat ons vandag baie hoor. Hierdie een kop is daai een, en daai kop is daai een. Wees versigtig daar. Ons moet die beginsels na kyk. En dis wat Johannes hier probeer vir ons gee. Hy sê, dis die beginsels, dis hoe die Satan werk. Dis hoe hy uiteindelik die gelowiges gaan knou. En dis wat ons hier in Openbaring 13 dan sien. So ek sê, daar is die twee diere, die een uit die see en die een uit die aarde. Dit verwys na die antichrist, die een uit die see uit, en dan die ander een is die valse profeet. En ons kyk nou vanmôre dan net na die antichrist, die dier uit die see uit. En as ons daar begin in vers 1, dan sal jy sien, dit staan dat ons noem dit nou nog die hele tyd, die dier kom uit die see uit. Nou, hoekom die see? Wat het dit bedoel met die see? Die see was daai tyd die simbool van chaos. Dit was die simbool van alles wat boos is. Die goddelose mense was geassosieer met die see. Jesaja 57 vers 20 stel het mooi, daar staan die goddelose is soos die onstuimige see wat nie tot rus kan kom. Dit hou net aan die goddeloosheid. Sy waters gooi slyk en modder. So daar's definitief hierdie negatiewe konnektasie teenoor die see. Selfs later in Openbaring 21 vers 1, as daar gepraat word van die nuwe hemel en die nuwe aarde, dan staan daar, nou is daar nie meer 'n see nie. Die see het verdwyn. Met ander woorde, daar is nie meer goddeloosheid nie, daar is nie meer boosheid nie, daar is nie hierdie vieslikheid. Dis weg. So die see was in daai tyd 'n simbool van alles wat sleg is. Soos Johannes nou kom sê, hy kom uit die see uit op, dan beteken dit kom uit die wêreld, kom uit die mense, kom uit die boosheid van die wêreld. Dis waar hierdie dier vandaan kom. Nou ons lees van hierdie dier in Openbaring in hoofstuk 11 en hier, en dan ook weer in hoofstuk 17. En ek wil graag net, jy gaan so net, as jy Bybel het, kan jy maar so toe blaai na Openbaring 17 toe. Want hier gaan nou vir ons 'n bietjie ingekleer word, wie is hierdie dier? Dit is tipies van hierdie tipe taal wat hier gebruik word in Openbaring, dat daar word 'n karakter vir ons voorgestel, dan later word hy verduidelik, wie is dit? So dis maar 'n skryfstyl, so dis maar hoe dit gedoen word. So ek wil net hê jy moet dit raak sien. Nou hier word ook gepraat van 'n ander vrou, dis nie die kerk nie. Baie mense dink dis die kerk wat op die dier ry, dis nie die kerk nie. Daarom sal die baie van ons volksgenote ook hoor en sê, ja, jy's in 'n kerk, jy's die een wat op die dier ry, jy's die bose vrou. Nee, gelees jou Bybel, dis nie dieselfde. Kry jou feite reg. Dis nie dieselfde vrou nie. Hierdie vrou sien ons in vers 5, 6, 7, is die hoer, die gruwel van die aarde, sy is dronk van die bloed van die heiliges. Sy maak die heiliges dood. Sy maak die kerk dood. So dis 'n ander vrou wat op die dier ry. Vers 7 se laaste deeltjie sê, ek sal jou die verborgenheid van die vrou vertel en die dier met die 7 koppe en die 10 horings wat haar dra. Ek gaan nie in detail oor die ander vrou nie. Ek wil hê jy moet raak sien dat dit dieselfde dier is. Dis die een met die 7 koppe en die 10 horings.
In vers 8 sê dan vir ons iets van hierdie dier. Daar staan, hierdie dier wat jy gesien het, was en is nie en sal uit die afgrond opkom. Hy was, toe sy nie, toe verdwyn hy, toe sy weg. Maar dan kom hy weer op. En dis die manier hoe die Satan werk. Ons sien presies dieselfde gedagte in Openbaring 13. As jy weer terugplaai dan na die 3de vers toe, sal jy sien, en ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelik gewond was, en die dodelike wond is genees. Sy kop is gewond, is dodelik gewond, ander hy gaan dood, hy gaan weg, maar dan kom hy weer. En dis hierdie herhaling. Ons sien dit reg deur die eeu. Dis die geskiedenis wat homself herhaal. Dit kom die hele tyd op. Die Satan kom op, die dier, die antichrist kom op, dan word hy verslaan, dan gaan hy weg vir 'n rukkie, dan kom hy weer. En dit sien ons in die volgende gedeeltes, ons het weer sien in hoofstuk 13 vers 12 en vers 14, die valse profeet kom op dieselfde manier. Dit kom die hele tyd terug. Dis hoe dit werk. En wie is die dier? Wat is dit wat die hele tyd terugkom? Vers 2 lei vir ons in die regte rigting. Dit gryp terug na Daniël in die Ou Testament. In Daniël 7 praat van die 4 koninkryke en dit word uitgebeeld deur 4 diere. Dis die leeu en die beer en die luiper en dan 'n 4de dier, die een met die 10 horings. Maar nou sien ons in die hoofstuk 13 van Openbaring is dit 'n kombinasie van hierdie 4. So dit word alles bymekaar gegooi. In Daniël se tyd was die leeu Babylon, die beer was die Meders, die luiper was die Persiese ryk en dan die dier met die 10 horings was Griekeland. So dit was die 4 koninkryke. Maar nou sien ons is 'n kombinasie van dit alles. Dit kom alles bymekaar. Die horingkies, die 10 horings wys op die leiersfigure, die konings, die maghebbers in hierdie koninkryke. So dit wys vir ons dit is die regerings van die eeue. En Johannes verwys dan na hierdie dier as die antichrist. Die regerings, die instellings wat teen God is. Die Babyloniërs het Israel probeer verwoes. So die Mede en die Perse en die Grieke. Dit is die regerings met hulle ongelowige, satanies gedrewe leiers. Dit is die antichrist. Dit is hulle wat probeer om God se volk te vernietig. Jy kan gaan kyk, lees dit maar self deur in Openbaring 17 daarvan vers 9 tot 11 sal jy sien, dan sê Johannes, in hulle tyd, toe hy hierdie goed geskryf het, was die antichrist die Romeinse regering. En hy sê daar sal 5 konings is dood en daar's 16 is besig om te regeer, dan moet nog een kom, maar daar kom ook 'n 8ste een. Nou 7 het ek vir laas gesê is die volgetal, so hy kom wys, terwyl die Romeinse regering daar is, gaan die volle swaar kry, al 7 konings gaan kom, maar dan kom nog een. Een wat net soos hierdie is, wat al hierdie boosheid van al die regerings, van al die eeue, sal weer opkom. Hy was, dan gaan hy weg vir 'n rukkie, dan gaan dit dalk goed, maar dan kom hy weer op. En wat Johannes sê is, dis die antichrist. Dit is waarvoor ons moet uitkyk. Want besef jy dat daar geen ander instelling in die wêreld soveel mense doodmaak soos regerings. Deur oorlog, stuur die mense oorlog in, deur vervolging, deur wetgewing, deur onderdrukking. Daar is geen ander ding wat mense doodmaak soos regerings. Nou nie alle regerings is noodwendig boos nie, want God sê self, hy is die een wat regerings instel. En ons moet die regering gehoorsaam. Die probleem is, die regering is word so maklik korrup, want waar daar mag is daar korrupsie. En dis hoekom Satan dit so maklik regkry om die regerings te kry om teen die mense te draai, teen die gelowiges te draai. En dis hoekom Satan altyd mik vir die regering. Daar's 10 horings. Ek weet baie mense sê dis nou daai een en daai koning en daai koning nie. In elke tyd is daar die volheid. In die volle 10 is 'n vol syfer. So in die volheid van die tyd
reg deur die tyd sal daar altyd van hierdie mense wees. Hierdie horingkies is die maghebbers, die diktators, die wat die ding aanvuur. Dit sal reg deur die eeue sal dit so wees. So was Rome, die regering van Rome destyds was die dier en die keisers wat aan die bestuur van die sake was, hulle was die horingkies. In die middeleeue, die donker eeue, was die Rooms-Katolieke kerk die dier met die pause wat die horingkies is. Die vorige eeu was dit kommunisme wat opgekom het hier in die wêreld. Dit was die dier en Josef Stalin en Mao Zedong was die horingkies. En in ons tyd is die dier van die kommunisme en die marxisme nog steeds hier en die horingkies wat daar vandag is Xi Jinping van China. Dis die president van die kommunistiese party. Of dit is Kim Jong-un van Noord-Korea wat lynreg teen God se woord ingaan en mense wat aan God vashou doodmaak. Die dier is die mense en die koninkryke en die regerings en die instellings deur die eeue wat teen God is, die anti-kris. Hier in Suid-Afrika sien ons dit ook. Sal ek dit waag om te sê, die dier wat ons beleef in Suid-Afrika is die reënboognasie. En die horings is die regering van die dag. Nou kan jy vir my sê, nee, het kan toch nie wees nie, Dominee. Die reënboognasie is dan nou juist daar gestel om nie te onderdruk. Ons almal het nou die vryheid om te kan sê wat ons wil, dis die mees liberale grondwet wat daar in die wêreld is. Kan toch nie wees nie. Almal het hier gesê. Ja, almal het gesê, behalwe die Christen. Die Christen word stilgemaak, die ware Christen. Want ons konstitusie waaroor die liberale wêreld so verskriklik gaande is, sê dan baie duidelik, jy mag nie sê jou God is die enigste God nie. Stil Christen, jy mag nie sê jy dien die ware God nie, want dan akkommodeer jy nie die ander valse gode nie. En uiteindelik word ons gedwing om op 'n sekere manier te dink. En so is die anti-kris besig om in te werk op ons geslag, en ons kinders en ons kleinkinders. 30 jaar gelede was hierdie nog 'n Christelike land gewees, probeer. As jy nog nie agtergekom het nie, ons is nie meer. Ons is 'n kommunisties, marxistiese land. Gaan kyk maar net wie is ons grootste bondgenote. China, die kommunistiese party in China wat in beheer is, wat die hele gebied daar, wel eintlik amper die hele wêreld finansiëel beheer op die stad. Niemand sê kwee oor China nie, want hulle het te veel geld en dit is groot beheer. Dis ons grootste bondgenoot. Dis aan wie ons vashou. Ons wetgewing het al lank regverdigheid by die deur uitgegooi. Ons is net so gewoond daaraan dat ons nie eens meer agterkom hoe onregverdig dit is nie. Dis die anti-kris besig om die Christen te onderdruk. Die dier sal opkom en hy sal weer weggaan deur die genade van God, maar hy sal weer sy kop uitsteek. Hy is, hy was, hy is nie, maar hy kom weer. So is daar baie anti-Christusse oor die eeue. Daar is uiteindelik geen anti-Christ wat kom. Dit ontken Johannes nie, inteendeel hy skryf daarvan en daarvan lees in 1 Johannes 2, by vers 18 praat hy daarvan, daar is 'n anti-Christ wat ons verwag. Paulus skryf daaroor in 2 Tessalonisense 2 ook. Daar sal met ander woorde een instansie, een wêreldmag, een regering, ons weet nie wat dit is. Party mense reken dis die internet. Ek dink nie, dit is so Engelsman sê, te far-fetched nie. Want wie kan sonder die internet? Alles word beheer deur die internet vandag. Dit kan so iets wees, ons weet nie. Dit kan een wêreldregering wees. Ons sal moet kyk en wag. Maar intussen weet dat die anti-Christ sal opkom en hy sal weggaan en hy sal weer sy kop uitsteek tot en met die heel laaste,
tot by die wederkoms. Wie gee vir die dier die mag en die krag? Hoe kry hulle dit reg? Hoe kry mense dit reg om hierdie mag te hou? Hoekom verslaan ons nie die anti-Christ nie? Hoekom staan ons nie op hierteen? Vers 4 sê vir ons wat die antwoord is, want die draak sit agter dit. Die Satan gee aan hierdie mense die mag. Hy is baie magtig. Hy is nie almagtig nie, maar hy is magtig. En dis hoekom mense soos Pol Pot van Cambodia in bewind gekom het en vir jare daar was. Honderde duisende mense doodgemaak. Selfde met Idi Amin hier in Uganda. Robert Mugabe net hier oor kan die grens. Selfde. Kom het hulle so lank geregeer, hoekom het niemand iets gedoen nie, want die Satan het agter hulle gestaan. Hy het vir hulle die mag gegee. Dis die dier uit die see. En interessant sê vers 3 ook, die hele wêreld sal hulle verwonderd agter hulle aangaan. Satan kry dit reg om mense te oortuig dat ja, hierdie is die weg. Hierdie persoon moet ons volg. Hierdie regering. En daar's baie wat hulle volg. En uiteindelik sal dit tot vernietiging lei. Want die dier se kop sal gewond word. Daai wond kom van God af. Dis God wat uiteindelik die genade gee. Dis God wat sorg dat die kerk nooit vernietig word. So dit laasweek ook gesien. Daar sal altyd 'n kerk wees en daarom sal God altyd sorg dat wanneer hierdie dinge opkom, sal daar uitkoms wees. Nou, ons sien dit reg deur die eeue. Die Assiriërs het probeer om Israel te vernietig. Hulle het nog net sleg gedoen nie. Maar uiteindelik is Assirië vernietig. Ken jy enige Assiriërs? Nee, jy gaan baie hard soek om een te kry. Selfs met Babylonië. Het ook probeer, is platgevee. Selfs met Rome, platgevee. God het hulle vernietig. Maar soortgelyke regerings en instellings sal oor die eeue opkom en gaan, opkom en gaan. En dit is belangrik om te besef, dit is nie net regerings nie, dit is ook instellings. Dis ook instansies. Dit kan dinge wees soos die liberale media, die internet, soos ek net nou gesê het. Beteken nie, jy mag nou nie die internet gebruik nie. Beteken, pas op, dis die manier hoe Satan God se kinders aanval. Dis die ding wat ons wegtrek van God af, dis die anti-Christ. Teenoor Christus bring hulle iets anders. Kan enigiets wees, kan die kerk wees. As die kerk begin dwaal, dan word die kerk 'n instrument in die hand van die Satan. Dan kan die kerk selfs die anti-Christ word. Skrikwekkend om te dink, maar dit is hoe dit is. En dis uiteindelik Satan wat agter dit alles staan en vir hulle die mag gee. En baie mag, baie mag. Dat die mense in vers 4 later dan sê, maar wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? Kan ons ooit teen so iets opstaan? Hoe sal ons ooit teen 'n wêreldmag opstaan? Hoe sal ons ooit teen hierdie instellings kan opstaan? Ek vat nou net iets soos die internet. Waar begin jy? Hoe magtig is dit nie? Wie kan dit ooit keer? Wie kan teen hierdie dier veg? In plaas daarvan dat ons sê, soos by die Ou Testament ons leer, en vashou daaraan, wie is soos God? Wie is soos God? Niks en niemand. Maar ons word beval deur die grootheid van hierdie dier en die mag van die dier. En daarom raak ons moedeloos en sê, maar hoe sal ons ooit kan? En dis dan waar hierdie dele van Openbaring vir ons belangrik raak. Wanneer ons daai moedeloosheid besef, ons, hoe sal ons ooit hieruit kom? Hoe gaan ons ooit hierdie ding verander? Dan sê ons maar wag. Openbaring 12 sê die dier is oorwin. Ja, hy gaan van tyd tot tyd erg stry en beklei. Want sy tyd is min en sy spasie is beperk en sy oorwinning is beperk. Hy wil seer maak en hy wil skade maak, maar God het oorwin. Dis wat ons deel. Dis die troos wat Openbaring vir ons bring. Twee kenmerke wat ons hier net na kyk van die dier wat altyd daar is. Die een is godslastering. Sien dit daar in vers 1 sê, op sy koppe is die naam van godslastering. Nou in die Ou Testament, in die tyd van die Nuwe Testament, ekskuus tog,
In die tyd waarin hierdie goed geskryf word, is dit duidelike verwysing na die keisers van Rome. Die keisers was gesien as gode. Caligula was die eerste keiser hier in 37 tot 41 min of meer, het hy homself as God verklaar, maar hy is 'n malsaas gewees, en toe het sy almal met hom aanbid, en toe hy sien dit werk, toe verklaar hy sommer sy perd ook as 'n god, en toe moet hulle sy perd ook aanbid. Ja, na hom het dit toe maar half 'n gewoonte geraak, of 'n gebruik geraak, dat die keisers dat altyd vereer word as God, en dit word so opgeteken, as keiser so en so, ons God en Here. Dit is hoe die Romeine na hulle keisers verwys het. Dis die godslastering wat op hulle voorhoof was. So dit is in hulle tyd so gewees. Kyk, vers 5 staan daar ook oor die lastering, sê, 'n mond is aan hom gegee, dis nou aan die dier, wat groot woorde en godslastering uitspreek, en aan hom is mag gegee om dit 42 maande lang te doen. Kom daai 42 maande, is weer 1260 dae, 3,5 jaar, dis weer net om aan te dui, is in hierdie tyd, is 'n tyd lang word dit gegee, dit word ingeperk deur God, dit word beheer deur God. Hoor jy op die taal wat gebruik word? 'n mond is aan hom gegee. God bly in beheer. Ja, God laat sekere dinge toe, binne sy wysheid en sy raadsplan. Ons verstaan nie wat dit hoekom nie. Maar die troos wat Johannes hierdeur vir ons gee is, God bly in beheer. Dit is deel van die plan, dit is deel na die oploop, na die wederkoms. Dit moet so wees. Vers 6 sê, en hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te belaster. God en sy kerk en sy kinders sal belaster word. Ons beleef dit vandag ook. En nie ver nie, van ons eie mense. So praat maar 'n bietjie met die Afrikaners vandag en sien jy hoe lasterlik praat hulle teenoor God en die kerk. Dit gebeur. Gaan kyk bietjie weier, kyk bietjie na die maatskappye in die wêreld, veral na die media. Dis 'n goeie voorbeeld. Die media van die wêreld, jy kan nou enige ding doen. Jy kan op kommentaar onder by nuusberigte of sosiale media platforms kan jy kan God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees vloek soos jy wil. Jy kan die kerk sleg sê, jy kan die Christene sleg sê. Niemand sê koei nie. Hulle haal nie dit af nie. Maar dat Allah of Mohammed sleg gesê word, laat daar kritiek uitgespreek word teen die Chinese kommunistiese stelsel wat besig is om die wêreld oor te neem. Kyk vinnig word dit afgehaal. Maatskappye soos YouTube en Twitter en Google maak hulle skuldig hieraan. Sê vir hulle, maar hier's iemand wat God vloek, sê, dis vryheid van spraak. Sê, dit is baie selektief oor wat jy mag en wat jy nie mag sê. Maar in ons eie koerant ook, Netwerk 24, kyk bietjie na die kommentaar wat mense daar baie keer oor godsdiens en die kerk, kom jy agter die naam godslastering is op hulle hoof. Die teken van die dier, die teken van die antichrist. Natuurlijk baie goeie voorbeeld is Hollywood. Wonder of daar in Hollywood in die laaste 20 jaar 'n fliek vrygestel is wat nie laster. Daar langer jare terug, ek weet nie. Konstante godslastering. Die teken van die dier. Regerings en instellings wat direk teen God gaan. Wat wette en reëls instel om die wêreld eerder as God se eer te beskerm. Dis die merk van die dier. Dis die kenteken godslastering. Die tweede kenteken sien ons in vers 7 en 8 en dit gaan oor die onderdanigheid. Vers 7 en 8, ek lees vir ons, dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin, en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie, en al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is geskrywe is nie. Hoor u weer die taal? Dit is aan hom gegee.
weer eens probeer Johannes deur dit vir ons troos te sê, maar onthou, die goed gaan gebeur, maar dit is binne God se raadsplan, dit is binne God se beheer. Elke stam, elke taal, elke nasie, almal word geïnfiltreer deur die Satan. So die wat gedink het die Afrikaner is die wonderlike uitverkore volk van God, nee. Ons is net so sleg soos die res. Want almal word deur die Satan geteken. Almal bewoners van die aarde sal hom bid. Almal wie se name nie, of almal wie se name van die grondweg van die aarde nie die boek van die lewe geskryf is, hulle sal almal hom bid. Dis net die wat se name in die boek geskryf is, wat dit nie sal doen nie. Anderswoorde, daar's twee groepe. Net een van twee. Die wat gelowig is, wie se naam in die boek staan, en die wat ongelowig is, wie se naam nie in die boek staan. En hoe dit ook al sê, die antichris, die onderdrukker soek gehoorsaamheid by almal. Hy soek dit van sy onderdane. Hy wil ons in die grond indruk. Hy soek absolute beheer. Ons sien dit deur die eeue. Geskiedenis het dit vir ons geleer. Die Romeinse keisers het dit afgedwing. As jy hulle nie aanbid het nie, as jy doodgemaak. In die middeleeue het die katholieke, Rooms-Katholieke kerk dit afgedwing, absolute gesag. As jy nie met ons saamstem nie, dan gooi jy op 'n brandstaaf. Die kommunistiese Rusland het dit in hulle eie land gedoen. Mense is by die miljoene doodgemaak, omdat hulle nie wou saamwerk met die regeringsgesiening. En vandag gaan dit nog steeds aan. Vandag is daar nog steeds hierdie selfde onderdrukking. Ons sien dit in China. Ons sien diktators in die wêreld. Mense soos Kim Jong-un van Noord-Korea, Omar al-Bashir van Sudan. Mense wat met 'n eystervuis regeer. Wat mense doodmaak voor die voet. Want hulle pas nie in by sy gedagtes van hoe dit moet wees nie. En die wêreld sê, dit is verskriklik. Ons kan nie sulke mense duld nie. Maar daar's net twee tipes mense in die wêreld. Daar's net die wat se naam in die boek geskryf is en die wat nie in die boek geskryf is nie. Daar's met ander woorde die wat teen die wêreld is en wat teen hierdie dinge is. En dan is daar die wat saam met dit is. Die wat ook maar saam met die wêreld leef. En lyk soos die wêreld, en praat soos die wêreld, en doen soos die wêreld, en kuier saam met die wêreld, en alles van die wêreld doen. Dit is daar nie diktators. Almal diktators nie. Ons weet dit, want dit is baie van die mense rondom ons. Dis baie van hulle wat ons vriende is, ons familie is, wat net leef vir hulle self. Wat niks en niemand buig behalwe hulle self. Dieselfde ding. Die een is net 'n diktator van 'n land. Ons sê, dit is verskriklik. Die ander is presies dieselfde. Hy doen dit net in sy eie huisgesin. Maar al die bewoners van die aarde sal die dier aanbid en leef soos hy vra. Behalwe die wie se naam in die boek van die lewe opgeteken is. Vers 9 en 10 gaan ek nie lees nie, ek kan dit self gaan lees, want staan maar net weer oor dit, laat hom hoor, en as al krygsgevangenes is die met die swaar woord gemaak, het gaan maar oor onderdrukking. Het is 'n uitdrukking om te sê, daar swaar kry. Het gaan alles swaarder gaan, het gaan alles moeiliker wees, maar dis waar die geloof getoets gaan word. Dis gaan vir ons bepaal, wie is die wie se naam in die boek geskryf is. Dis waar dit gaan gesien word. Dis die toets, kom die moeilike tyd. Deur dit alles is daar net een manier uit, net een weg. Vers 8 sê dit vir ons. Sê, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is geskryf is. Dis ons vashou. Die lam wat geslag is. Ons sien Openbaring 13, die gedeelte, die antichris is, hy was, is hy nie, gaan weg, en dan kom hy weer. En so sal dit wees deur die eeue. Hy sal kom en gaan, en kom en gaan, en kom en gaan, tot met die heel einde. Teenstelling met die lam, wat is, en wat was, en wat kom. Wat vir ewig daar is. Wat deur dit alles konstant bly, wat die enigste anker is, die bloed van ons Here Jesus Christus, soos ons laas ook gesien het.
Dis waarom die gelowige vas hou tot aan die einde. As die Here wil, dan gaan ons volgende jaar verder. Kyk ons hoe werk die Satan ook deur die valse profete. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, ons kyk na die omstandighede rondom ons kyk na die dinge wat rondom ons gebeur. Ons sien die dier uit die see. Ons sien die anti-kris raak in elke faset van die lewe. En nou maak Openbaring 13 vir ons sin. Dis hoe die Satan werk. Dis die waarskuwing wat U vir ons gee. En daarom dat ons op ons hoede moet bly, daarom moet ons in gebed aan U alleen vashou. Daarom kan ons alleen aan die bloed van die lam vasklou. Want dis al wat ons het. Ons kyk na ons omstandighede en baie keer voel ons ook, wie kan teen hierdie dier veg? Hoe kan ons ooit teen so iets opstaan? Hoe sal ons ooit dit kan oorwin? Dankie dat daar vir ons hierdie versekering gegee word. U het alreeds oorwin. En as die dier opkom, dan sal U weer daardie dier se kopwond, 'n dodelike wond gee en hy sal weggaan. Tot en met die heel laaste, tot met die einde. En dan weet ons sal dit finaal verby wees. Here, sterk ons in hierdie tyd, 'n moeilike tyd wat voor lê. Gee ons die krag dat ons sal volhard tot die einde. Dat ons sal vashou aan die lam wat vir ons geslag is. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan sing as antwoord op die prediker oor die oorwinning van ons Here Jesus Christus en dat ons in hierdie oorwinning deel. Gesang 17. Ons sing daar die eerste vers, hy het in die eerste vers. Dan kom ons antwoord daarmee en dan sal jy onthou, ons gaan nou die kollekte opneem en die kollekte boks is so daar agter op die tafel. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.